The Lord is my rock, my fortress and my deliverer. Soos hy verduidelik dat die Here sy rots is, maar is ook die plek waar hy wegkruip. Where we hide, that's the fortress. And he is my deliverer. Dis hy wat jou wegbreek, dis hy wat jou vrymaak, dis hy wat jou losmaak, dis hy. Maar as die Here nie ons rock is nie, wat is die werk van daai klip? Dat dit unshakable is in my en jou lewe. Ek wil jou vra vandag, is God se woord unshakable in jou lewe? Is God se woord dit wat nie kan gecompromise word nie? Want ek het al in my lewe gesien pragtige mense. Die mooiste mense wat op 'n plek kom dat op 'n tyd dan by God se woord en dan sê hulle net, okay, ek is nou klaar. Ek is klaar met dit wat die Here begin het in my lewe. En ek glo dat ons daai kerk sal wees dat we won't be that. Ons sal die een wees wat bou op die rots en die rots sal leer. We will build on the rock and the rock alone. And his name is Jesus.